Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 338 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. En ons is besig nou met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 338, hoofstuk nommer 26, die Digters, Surah 26, Ash-Shu'ara, afdeling 2. Moses word geroep en na Farao gestuur. En toe die Heer Moses geroep het, het hy gesê: Gaan na die onregverdige volk, die volk van Farao. Sal hulle dan nie teen die kwaad waak nie? Toe het hy gesê: My Heer, ek vrees dat hulle my sal verstoot, en my bors is verheng, en my tong is nie welsprekend nie. Laat kom daarom vir Aaron ook. En bovendien het hulle 'n aanklag van misdaad teen my. Daarom vrees ek dat hulle my sal doodmaak. Hy het gesê: Geensins, gaan julle albei dan met ons tekens. Waarlik, ons is saam met julle luisterend. Kom dan na Farao en sê: Ons bring 'n boodskap van die Heer van die wêrelde. Stuur die kinders van Israel saam met ons. Farao of die Farao het gesê, die Farao of die Farao, dit is die Farao van Egypt, né? Farao van Egypt, reg? Farao het gesê, hy het ons u nie as 'n kind onder ons opgevoed nie, en u het baie jare van u lewe saam met ons gewoon. En u het daardie daad van u gepleeg, en u is nog ondankbaar. Moses het gesê: Ek het dit gedoen toe ek nog tot die dwalendes behoort het. Daarom het ek van julle gevlug toe ek julle gevrees het, maar my Heer het aan my wysheid verleen en my een van die boodskappers gemaak. En is dit 'n guns waaraan u my herinner, dat u die kinders van Israel tot slawe gemaak het? Farao het gesê: En wat is die Heer van die wêrelde? Hy het geantwoord: Die Heer van die hemele en die aarde en wat daar tussen is, indien julle seker wil wees. Farao het aan diegene wat rondom hom was gesê: Hoor julle nie? Hy het gesê: Julle Heer en die Heer van julle voorvaders. Farao het toe geantwoord: Waarlik, die boodskapper wat julle gestuur het, is kranksinnig. Moses het gesê: Hy is die Heer van die ooste en die weste en wat tussen hulle is, indien julle kan begryp. Farao het gesê: As u 'n ander God buiten my aanneem, sal ek u sekerlik in die gevangenis werp. Toe het Moses gesê: Selfs al sou ek u 'n duidelike teken toon? Farao het gesê: Bewys dit dan, indien u een van die opregtiges is. Daarop het hy sy staf neergewerp en kyk, dit was 'n slang. En hy het sy hand uitgestrek en kyk, dit het vir die toeskouers deurskynend gelyk. Dit was die einde van daardie afdeling. 338, 339. Join me in the next episode, episode number 339. Lekker bly, alhamdulillahi rabbil alameen.